je lam gezien. Heb je lam gezien? Heb je lam gezien? Het jy om gesien, wanneer die mis oor Tafelberg al golven val, wanneer die swart blokke sy naam voor die grote kerk uitstal, wanneer die slaveboom nog een slaaf na slaaf probeer uitstal, wanneer hy gegooi word in een stink nat donker loosies, en hy raak mal, het jy om gesien? Het jy om gesien, wanneer hy insleep terwyl die kerkorrel sondag kreen, wanneer hy kaalvoet oor die klipvloer na die banke heen, wanneer hy inskuif in die banke en net voor hom leen, wanneer hy soek na sy familie, waar is hulle heen? Het jy om gesien? Het jy om gesien, wanneer hy al dwalen oor die straatsteen en kerkmure al soeken wandel, wanneer hy oor die houttrappe voet vir voet oor rambel, wanneer van agter die kerk van bank na bank vorentoe handel, wanneer hy voor die preekstoel staan en smeek na die mantel, het jy om gesien? Het jy om gesien, wanneer hy oor die klippad klip vir klip na die sendingstasie, wanneer hy oor die trappe trap vir trap met al sy bagasie, wanneer hy tussen die wit banke bank vir bank en die probeer rasie, wanneer hy vra vir al die kerke, moskee, waar is my slawe nasie? Het jy om gesien? Heb je lam gezien? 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 Heb je lam gezien?